beter wees as die een. Ok, so daar is jou identiteit in die een vraag, en dan vraag hulle vir watter waarde sal hy ongedefinieerd wees. Nou waar dit op neerkom is, as jy nou terugdink aan graad 10, toe julle vergelykings gehad het met breuke, nee, dan jy ons nou beperkings op dit gegee, so jy het gesê, x mag nie gelyk wees aan 2 nie, want dan sal die noemer 0 wees, of wat ook in geval gaan wees. Nou dit kom op die selfde ding neer, maar luister ek gemooi na die verskil in die vraag, by daai breuke sal hulle gesê, sou jy gesê het, x nie gelyk aan 2. Nou vra hulle, vir watter waardes van x sal hy ongedefinieerd wees? So jy kan nie nou sê, x nie gelyk aan hom nie, jy gaan sê, x gelyk aan dit. Right. Nou vir daai breuke somme het ons begin en ons het gaan kyk na jou noemer en ons het die noemer gebruik om te sê hy moet gelyk wees of as hy gelyk is aan 0 is dit ongedefinieerd. Dieselfde kom hier in. So jy het glad nie 'n som soos by die ander algemene oplossing wat ons gedoen het wat jy met faktorisering goeters doen nie. Al wat jy hoef te doen, sorry, daar is nou net in Engels, is jy gaan net sê waar x sin x gelyk is aan 0. Sin x vandaan, hy was die noemer. So waar die noemer gelyk is aan 0, daar gaan hy ongedefinieerd wees. Maar ons soek die sin x se antwoord nie, ons soek x se antwoord, vir watter waarde van x. So daarom gaan jy sê shift sin, en dan kry jy jou verwysingshoekie gelyk aan 0, en dan gaan jou antwoord in 'n algemene oplossing vorm wees. So jy gaan sê, 0 is, of daai 0 is positief, soos in die eerste kwadrant 0 grade plus k mal 360, en in die tweede kwadrant 180 minus 0, wat net 180 is, plus k mal 360. As daar twee terme is wat elkeen 'n breuk het, dan gaan jy net al twee breuke, of al twee noemers gelyk aan 0 in dieselfde ding doen. Reg. Daarby saam is daar nog een ding. As jy kyk na die identiteit, dan sal jy sien hierdie spesifieke identiteit het tan in. En tan het asymptote. So, ek wil net gou vinnig vir jou op die sakrekenaar wys. Jy verstaan nou waar hierdie 0 en 180 inkom. So as jy dit in daai x gaan invervang as jy hom intik, gaan hy vir jou sê math error. So ons weet dit is 0 en 180. Maar as jy gaan intik jou breuk en jy sê tan 90, cos 90, want dis nou nie een van my beperkings nie, hè? Op sin 90, dan sal jy sien, hy gee ook vir jou math error. En die rede hoekom hy vir jou math error dan nou gee, is as gevolg van die tan se asymptote. So as daar 'n tan is, jy hoef nie 'n som eers te doen nie, jy kan net sê as gevolg van tan, daar is nou nie 'n breuk nie, ek het net gesê as gevolg van tan, gaan x gelyk aan 90 plus k mal 180 ook ongedefinieerd. Maak dit sin vir julle? OK. Ek gaan een voorbeeldjie som doen. Jy kan vir my daar so neerskryf. Tan theta plus cos theta op 1 plus sin theta. Right, hulle gee vir jou die identiteit, dan vra hulle vir watter waardes van theta sal hierdie uitdrukking of hierdie identiteit ongedefinieerd wees. Nou ek het sommer dadelik met die tan begin. Nou terwyl jy dit daarso neerskryf, hierdie identiteit het alle identiteite gaan 'n linkerkant en 'n regterkant hê. By jou linkerkant is daar noemers en goeters en by jou regterkant is daar noemers en goed. Jy hoef nie die regterkant se noemer te doen nie. Okay? Net die linkerkant is genoeg. Want die linkerkant is die regterkant. Okay. En dan gaan nou met jou praat oor daai cos ook waar hy in elk geval gerepresenteer word. Right, so die eerste een wat ek neerskryf is tan sin. Hy het geen bewerking nie. Ek sê net waar theta gelyk gaan wees aan 90 grade en plus k mal 180 grade gaan hy ongedefinieerd wees. Verstaan julle dit? Maak sin? Okay. Die ander ene wat daar dan nou is, is daar is 'n noemer in. So ek gaan sê 1 plus sin theta gelyk aan 0. En dan sit nou so 'n bietjie van die algemene oplossing wat nou hierin kom. Ek kry vir sin alleen. Dan sit sin theta gelyk aan minus 1. Die minus sê vir my dis in die derde en in die vierde kwadrant. Shift sin 1 gee vir jou 90 grade.
Jou verwysingshoek of jou referenshoek is 90 grade, maar dis nie die 90 grade in die eerste kwadrant nie, dis die 90 grade in die derde kwadrant. Soos 180 plus 90, het geef jou 270 plus km op 360. Dan kan jy kyk, 360 minus 90, gee ook vir 270. So jy hoef hom nie weer neer te skryf, jy kan een keer skryf K element van Z. En ek glo, jylle sien ook raak, dat 90 plus 180 wel vir jou 270 gaan gee. Ok? So eindelijk het die vergelijking klaar allemaal in. Maar, jy kan nie net omskryf nie, want dan gaan hulle dink, jy het nie dit raak gesien. Jy kan een afleiding gaan maak na die tyd en sê, dis net 90 plus 180 of kom 180, dis nie nodig nie, maar jy kan dit gaan doen. Maar jy kan nie, al sien jy dit daar so raak, jy kan nie net omskryf nie. Selfde met hierdie tweede vergelyking wat ek nou nie hier geskryf het nie, ek het aangeduid daar so tweede ene. Ok? Moet nie net een skryf sonder dat jy weet, jy weet actually daar is een in die vierde kwadrant nie. En dan denk jy het om net vergeet. En dis dit. So ons gaan nie een activiteit doen wil oor. Jy moet die ene post tegen het is in sy vierde rechterkant. Nee. Waarom, so, ons altyd nooit die rechterkant so doen? Of? Nee, die linkerkant. Die een met die meer bewerkings. Die met meer bewerkings. Ja, want onthou, jy het nou goeders hier gehad wat uitkanseleer. So hierdie is die ding in sy eenvoudigste vorm. So, een opkos theta het al hierdie in hom in. As het die identiteit, die eerste vraag sal gewees het, bewys die identiteit, soos wat ons laas kwartaal gedoen het, onthou jy die identiteite, dan gaan jy ons daai in sin op kos maak, kan jy twee noemers, dan sit jy hulle by mekaar, wat jy onder doen met jy bo doen, dan gaan homself uitwerk daar so bo. Ok. Net gou-gou ietsie interessant. Tan is ongedefinieerd of het asymptote by 90 grade. Tan is sin op kos. Ok. Het jou ooit gewonder, waar kom my asymptote vandaan? Hoekom het die tan grafieke asymptote? As ons gaan kyk na hierdie grafieke, daar is ons tan, daar is asymptote. Tan, soos ek sê, is sin op kos. Sin gedeel deur kos. Waar is ons kos nul? By 90 grade. Waar is tan sy asymptote? By 90 grade. Dis nie toevallig. Dis omdat tan sin op kos is. En kos is daar nul. En dis ook my asymptoot gee. So is iets wat jy hoef te weet nie. Dis net hoe alles by mekaar kom. Alles pas in mekaar. Dis nie, niks is random nie. Niks word opgemaak nie. Daar is iemand wat sit en besluit, kom ons geef tan asymptoot. En check of kinders dit kan doen. Hoe dink hulle nie? Dit word nie uitgedink dit bestaan. Ja, maar hoe kan hulle dit uitgedink? Ja. Deur baie eksperimente en somme en goedertjies te doen. Driehoeke. Driehoeke. Hoe het driehoeke dat te doen met grafieke? Die antwoord van die driehoek is 'n verhouding. As die driehoek so lyk, as die driehoek so lyk, as hy 1 graad meer, 1 graad meer, 1 graad meer, 1 graad meer, al die antwoorde by mekaar vorm daai. Onthou, daai tan van een hoek is een verhouding van die een sy op die ander sy. So die hoek word elke keer een bykie groter verander en dan teken hulle legit die driehoekie oor en oor en oor met elke graad kleiner en dan doen hulle so experimente en hulle nie nou nie toen dit tyd en dan kan hulle sien hulle patroon en alles maak patroon, die hele wereld, elke liewe ding in die natuur is wiskunde, want dit het te doen met die patroon wat gevorm word. Juffrou, iemand op hoë prinsipaliteit gehad. Dank jy. Juffrou, iemand het op hoë prinsipaliteit gehad, en moet ek hierdie goed leer. Dit is so erg, man. Dit is amazing as jy daar aan dit is, maar, en alles by trieg, alles by meetkunde, alles by algebra, dit alles kom by mekaar uit. Geletterdheid het ook baie sulke goeders in. Patroon. Ja. Soos
Ek weet nie wat gebeur nie. So, onthou net, wiskunde geletterdheid is meer day-to-day wiskunde wat jy doen. Soos, as jy die klas wil verf, hoeveel verf jy nodig het, en jy moet in gedagte hou dat hierdie goed hierin is, die vensters en goed. Ek beloof jou nie, jy kan, ek so vir jou een level 4 wiskunde geletterdheid vraag gee, nie, wat een kind wat geletterdheid oefen, baie makkeliker sal recht kry as wat jy dit sal recht kry, want dis is a totally different way of thinking. So, as ek vir jou box hier so sit, nie, een van die box, en ek vraag vir jou, hoeveel, die box is 50 cm by 20 cm, en jy wil hierdie blikkies daar in sit, en hulle is 5 vierkante 8 kubieke centimeter, hoeveel van hulle gaan nou inpas? Wat jy gaan doen, omdat jy wiskundig dink, is jy gaan die bokse volume uitwerk, jy gaan hierdie dingse volume uitwerk, en jy gaan hulle twee deel met mekaar. Kijk, dink gaan logies wat jy nou goed doen het. Jy sê, ons kan hierdie blikkies squish, laat het in elke liewe spasiekie inspas, nee? En daar gaan nie spasies tussenin wees nie. Jy, as jy twee sikke sirkelfies langs mekaar sit, is daar hoeke spasie, daar hoeke te spasie, daar hoeke te spasie, daar hoeke te... So jy kan onmoendlik die volume vat, en om deel met hierdie volume, en jou antwoord kry. So wat jy in wiskunde geletterdheid gaan doen, is jy gaan sy deursnee vat, en jy gaan daarin sy lengte vat, en jy gaan kyk hoeveel van hulle kan precies so inkom, en so inkom, en so inkom, en dan gaan jy uitwerk, is het beter om hulle so in die boks te pak, of is het beter om hulle so in die boks te pak, want hoeveel gaan jy meer in die boks kry om verpakking te kan doen om dit te vervoer. So dit is baie meer met die regte lewe. Dit is soos een ou wat een besigheidsman is en vrek baie geld maak, en een ou wat een ingenieur is en vrek baie geld maak. Hulle doen nie die selle goed nie. Wat sê dit vir die roms? Die ingenieur ene. Ok. Jy kan gaan vir my opskrif skryf. Sinus en cosinus reël. En dan kan jy net, jy hoef nie standaard posisie te skryf, jy hoef glad nie nou neer te skryf wat ek gaan skryf nie. Vir die volgende twee goed hoef jy nie neer te skryf nie. Jy moet net vir my baie mooi luister en kyk wat gebeur. Kyk. Jy kan sinus en cosinus reël skryf. Nee, ek maak het net hoofletter. Ok, in die oude het een mens trig bewijse gehad, soos wat jylle by die Euclidese meetkunde bewijse het, wat jylle moet kan doen, het ons by trig ook bewijse gehad, en dis die sinus reel en die cosinus reel en die oppervlakte reel, maar dit is nie meer nie so loop, so jy hoef nie te kan bewys nie. Maar ek wil graag vir jou wys waar die goed vandaan kom, so dat jy nie net soos een papagaai gaan leer sin op A, sal ek ons sin B op B en sin C op C nie. Jy gaan weet waar dit vandaan kom. Jy hoef dit nie te onthou nie, maar verstaan nie, dit kom van iewers af. Okay. Nou die eerste ding wat ons moet doen, is ons moet kyk na een driehoek in een standaardposisie. Nou een standaardposisie beteken, jy sit een driehoek op een kartesiese vlak neer. So hy gaan precies op jou x-as in die positieve kant wees, en sy hoek gaan begin by die oorsprong. Kyk, so ek het die driehoek getrek en ek noem hom A, B, C. Nou wanneer een mens met die driehoek werk, dan gaan jy altyd die sye benoem met die klein letter van die hoek, wat teenoor hom staan. Wat ek bedoel, as die hoek A is, dan word die sy klein letter A genoem. As die hoek B is, word die sy klein letter B genoem. As die hoek C is, word die sy klein letter C genoem. Nou vir alle praktiese doeleindes van hierdie ding wat ek vir jou gaan wys, is hoofletter A, hoofletter B, hoofletter C en kleinletter A, B en C allemaal bekend dan. Ok, so hulle is plekhouers vir 'n bekende ding. Dit beteken as ek kyk na A se koördinaat, is hy 0 en 0. Nee, oorsprong. C se x-waarde is B, is die lengte van daai sy en 0. Maak daai twee vir sin. Maar B se koördinate is onbekend. Ons weet nie hoe ver is B van die oorsprong of daai kant toe nie. Hy is nie A, B of C afstand nie. En ons weet ook nie hoe hoog hy op is nie. Right. So wat hulle eerst te doen in standaardposisie is om die koördinaat van B te kry. Okay? So,
Ons trek 'n stippe lyntjie af om 'n 90 grade hoek daar te maak. Die rede hoekom ons dit doen is ons sê hierdie y-waarde van die koördinaat is daai lengte. Okay? En hierdie x-waarde van daai koördinaat is daai lengte. Okay. Nou as ek nou gaan kyk na hierdie driehoek, het ek nou al baie keer vir julle gesê by trig A is hierdie groot hoek, maar ons weet hierdie klein a is sy verwysingshoek wat vir ons presies dieselfde antwoorde gaan gee. OK? Ek wil x hê. A is bekend aan my. In hierdie 90 grade driehoekie is c ook bekend aan my. En ek wil vir x hê. So considering a, hoek a, is x aangrensend en c is skuins. Wat 'n verhouding het aangrensend en skuins in? Cos. So ek kan sê die cos van A is x op C. Cos van A is x op C. Dis mos waar, né? Nee? Wat is die A? Dit is 'n hoek, bekende hoek wat ons nou ja, hy's net 'n plek oor vir enige hoek grootte wat jy dan nou het. OK, so cos A is x op C. Cos is nie 'n probleem mense knoppie op jou sakrekenaar. A is vir alle praktiese doeleindes bekend aan ons. C is bekend aan ons. X is onbekend aan ons. Ons wil hom hê in terme van A, B en C. So wat mens doen is jy shuffle hom net en X is dan C cos A wat alles in daai ding bekend is aan ons. So dit is waar jy gaan nou sien waar ons hom gebruik, waar hierdie koördinaat vandaan kom. Is om dit in terme van daai driehoek se sye en hoeke te kry. OK, jy hoef dit nie te kan doen nie. Sien net, dis waar C cos A vandaan kom. Die ander een wat ek graag wil hê is y. Ek het hoek A. Reg? Ek soek hoek y, ag sy y. Ek het C. Y is teenoorstaande, C is skuins. Wat 'n funksie, trigonometriese funksie gee vir ons teenoorstaande en skuins? Sin. So ek kan mos sê dat die sin van A is y op C. Die een wat ek eintlik wil hê is y in terme van a en c of b of whatever. So ek shuffle hom net en dit gee vir my c sin a. So die koördinaat van b lyk ugly. Maar is in terme van die sye en die hoeke van die driehoek wat ons het. En dit sal wees c maal cos a en c maal sin a. Nou as jy nou mooi onthou dat cos a en sin a is eintlik net 'n breekie, né? Soos half of whatever, een of ander breek, dan is dit eintlik net 'n gewone getal maal met die breek. Dit gee vir die lengte van x en y. Right. So moet nou nie skrik as jy hom sien op ons bewys nie, dis waar hy vandaan kom. Nou hier kom die sinusreël nou eers. Daai was net om vir jou te verduidelik waar kom hierdie ugly koördinaat vandaan. Nou teken ek jy hoef hierdie te doen nie. Jy gaan niks van hierdie, jy gaan hierdie ding sien nie. Ever nie. OK. Wat ek nou hier doen is ek teken weer 'n driehoek in standaardposisie. Ek het hom juis anders geteken as die vorige een. Hy kan ook so gaan soos daai een wat ek geteken het, want hy is nog steeds sy sy is op die x-as en sy hoek begin by die oorsprong. Dis nou net as hierdie hoek 'n skerp hoek is en die ander een was daai hoek 'n stomp hoek, maar dit kom op dieselfde ding neer. OK. Nou wat ons hierin doen is ons maak 'n loodregte hoogte h. Kyk gou vir my in hierdie driehoek. Is dit mos so dat die nee wag, kom ons vat eers die ander een, die maklike een. H is die y-waarde van B, né? Is dieselfde lengte. Want B se y-waarde is die afstand van daar tot daar en H is ook die afstand van daar tot daar, hy's parallel aan hom. So ek kan mos sê H is C sin A. H is C sin A. Dit is die waarheid. OK. Die ander ding wat ek wil sê is as ek nou kyk in hierdie 90 grade driehoekie, ek wil nog vir H in nog 'n manier hê. H is die teenoorstaande sy, A is die skynsy. Ek kan nie B gebruik nie want B is die lengte van daar tot daar. OK. So teenoorstaande en skyns het mos te doen met sin. So ek kan sê die sin van C is H op A. Die sin van C is H op A, maar ek wil vir H hê. So ek shuffle hom net weer, dan kry ek dat H gelyk is aan A sin C. So ek het nou twee
vergelykings waarin daar 'n H is. OK? Ek soek daai lengte van H. Maar ek kan hom nie kry nie. Ek soek in terme van B, A, B en C. So wat ek nou met hierdie twee gaan doen, ek stel hulle gelyk aan mekaar, want al twee is gelyk aan H. En dan shuffle ek hom. Shuffle hom net. Ek sê daai ene gedeel deur C en daai een gedeel deur C. Daai een gedeel deur A en daai een gedeel deur A. En dit gee vir ons die resultaat van die sinusreël. So wat jy nou actually moet weet, wat jy volgende gaan neerskryf, is die sinusreël. En hy sê die sin van die hoek op sy teenoorstaande sy gaan gelyk wees aan die sin van 'n ander hoek op sy teenoorstaande sy. En op dieselfde manier sal dit ook die derde hoek en sy teenoorstaande sy wees. Nou terwyl jy daai stukkie neerskryf, jy kan skryf daarvoor om sinusreël. Gaan ek gou vir jou sê waarmee is ons nou actually besig. George het nou vinnig daaraan geraak. Tot en met vandag kon jy onbekende hoeke en sye in 'n driehoek uitwerk slegs as die driehoek 90 grade hoek vorm. So jou sin, kos en tan wat jy in graad 10 gedoen het was baie beperk want jou driehoek moes 'n 90 grade hoek gehad het, anders kon jy nie sin, kos en tan gedoen het nie. Stem julle saam met dit, né? Dieselfde met die oppervlak van 'n driehoek. As ek vir jou hierdie driehoek gee waarvan die een sy 5 is, die een sy 6 is en die ander sy 8 is, maar ek gee nie vir jou 90 grade hoek. Daai twee sye is nie 90 grade op mekaar nie en hulle gee ookie vir jou loodregte hoogte nie. Dan kan jy nie daai driehoek se oppervlakte uitwerk. Want die formule van 'n driehoek is 'n half maal basis maal loodregte hoogte. Waar jou basis en jou loodregte hoogte enige twee sye of lyne is wat 90 grade op mekaar is. Jy kan nie sy oppervlakte kan. Wat die sinus en die kosinus reël doen, is hulle maak het vir ons moontlik om in enige driehoek, hy hoef nie 90 grade hoek te hê nie, 'n onbekende sy en 'n onbekende hoek te gaan bereken. Dis wat H is jou loodregte hoogte. So ons raak ontslaaf van hom met daai twee wat ons gelyk stel mekaar. OK. Die oppervlakte reël wat ons môre gaan doen, maak het ons moontlik om die oppervlakte van 'n driehoek uit te werk wat nie 90 grade hoek nie. OK, so verstaan julle wat die sinus en die kosinus en die oppervlakte reël. So al wat dit is jy gaan 'n formule hê. Hierdie is die sinusreël. Jy gaan in hom in vervang en jy gaan uitwerk. Nou ek weet dit lyk ook nogals confusing dat daar nou 3 dele in hierdie vergelyking is, maar dis maar net die volledige sinusreël. Jy gaan nie al 3 gelyktydig gebruik nie. Jy gaan kyk, ek het A se hoek, ek het A se sy, ek soek B se hoek, of B se hoek, en ek het B se sy. Dan gaan jy net met daai twee werk, jy gaan nou sien as ons 'n voorbeeld doen, so jy gaan nie met die hele ding werk. En dan die kosinusreël werk presies dieselfde. Hy het dan nou net 'n ander vergelyking wat jy kan gebruik. Hierdie formules is ook op jou formuleblad, wanneer jy November eksamen skryf, maar nie September, wanneer jy eksamen skryf. So jy gaan hulle moet leer, maar jy gaan sien, dit lyk al confusing, maar wanneer jy dit inoefen, jy gaan so vinnig gewoond raak aan die sinus en die kosinus se formaat. En dan is dit net invervang. That's all there is to it. Daar is 'n level 4 vraag, waarna toe hy werk, wat nie noodwendig altyd inkom nie, maar as jou level 4 by jou kosinus en sinus reël is, gaan dit presies wees wat gebeur. Ek gaan vir jou mooi wys, doen net van die begin af, dit op die metode wat ek jou wys, want dit gaan jou help met jou level 4. Okay, dis nie 'n metode nie, dis maar net 'n manier van skryf. Okay. Nou, ek gaan omblaai, ek gaan nou nie hier op hierdie Engelse blaai werk nie. Jy het nou die sinusreël neergeskryf, soos wat hy daar is. En ek wil hê jy moet net onder dit skryf, onder waar jy nou die sinusreël skryf, sin A op A. Vir as jy 'n hoek wil bereken. Nou, daar is 'n ander vorm van hierdie sinusreël, as jy 'n sy wil bereken. So die hoek is mos sin A op A, sin B op B, sin C op C. Dis wat hoe jy omskryf as jy hoek wil bereken. Nou as jy sy wil bereken, is dit baie moeilik,
want dan moet jy daai twee net omrou. Almal. So jy dit kan doen. Hoek, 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 sy. So dis die teenoorstaande sy van daai hoek. Jy gaan nou sien in die voorbeeld. Okay, en hierdie is ook nou nie een moed dat jy hulle so moet omdraai as jy die hoek en die sy wil bereken nie, maar dit al een hele gedeelte wat dit moeilik maak uit, want as jy nou een hoek by hierdie wil bereken, dan gaan jou antwoord in een breek wees, en dan moet jy hom nou nog eers omdraai dat hy nie een breek is nie. So ek beveel dit hoogs aan dat jy dit so doen. Jy kan hierdie driehoekie vir my teken. Moet nou nie jou beste sondag tekening daar maak nie, laat ons vinnig deur hom kan werk en ook een voorbeeld kan doen. Stap 1, altyd, ek beveel dit sterk aan. Gaan sit jou klein letterkies in. Ok, so as daai hoek A is, is die sy oorkant om sy klein letter. As daai hoek B is, is die sy oorkant om klein letter B. As daai hoek C is, is die sy oorkant om klein letter C. As dit M, N en P is, dan gaan dit dieselfde wees. Sy oorkant om sy klein letter. Nou wat ons by hierdie ene wil doen is ons wil hoek C se grootte bereken. So eerstens weet ek, die sinne moet bo wees. Okay. Nou ek doen hom nou baie stadig en volledig. Julle gaan laterhand so goed wees met dit, jy gaan nie hierdie prep werk doen voor die tyd. Dan gaan ek nou kyk, wat het ek en wat wil ek hee? Het ek A se hoek? Ja. Het ek A se sy? Ja. Het ek B se hoek? Nee. Het ek B se sy? Nee. So kan jy sien, ek kan glad nie die verhouding gebruik, want ek het niks in hom. Ek het twee onbekendes in hom. Ek wil C se hoek bereken en ek het C se sy. So kan jy sien, ons gaan gebruik sin A op A gelijk aan sin C op C. Nou ga ek dit in vervang. Hier kom nou die gedeeltekie wat ek bedoel, wat ek vraag, julle moet dit doen soos wat ek vir julle vraag om dit te doen. Hoe jy dit nie moet doen nie, is om nou op jou sakrekenaar te tik sin 40 gedeeld deur 12 in jou antwoord te skryf. Is gelijk aan sin C op 15 en dan die antwoord te vat en te maal met 15 en dan jou sin oor te vat. Moet nie dit so in stappe doen. Okay? Nummer 1, jy gaan foute maak by jou afronding, of jy kan foute maak by jou afronding. Nummer 2, ons het nodig om C alleen te kan kry
sê nou maar hierdie was 'n A en daai was 'n B of 'n X en 'n Y of whatever, jy het nie daai waardes gehad nie. Moet jy dit kan doen om alles een kant te kry en die hoek ander kant te kry? Dis wat hulle in level 4 van jou verwag. So as ons dit hier nou al oefen, dan gaan ons level 4 sommer nie vir ons moeilik wees nie. Right, so ek gaan begin. Kyk, ek laat so 'n bietjie van 'n spasie hierso. Dan gaan ek sê sin 40 grade op 12. Dis mos nou wat daar was. Vir hierdie 15 om weg te gaan, gaan hy mos aan hierdie kant maal. Nee. Bo. Dan het ek 15 oorgevat. OK. Dan wil ek die sin wegvat. Nou dink gaan algemene oplossing. Wat het ons gedoen toe ons gehad het tan theta is gelyk aan 1? Hoe het ons vir tan en theta gesplit? Wat het ons op ons sakrekenaar getik? As die tan daai kant gaan, ons het shift getik. Dit is dieselfde hierso. Mens skryf hom net sin min 1. En dan gaan jy daai ding so in jou op jou sakrekenaar tik. Vat gou jou sakrekenaar en kyk jy of jy dit ingetik kry en wat se antwoord jy kry. Ek sal nou vir jou die antwoord hierso skryf. Jy moet kry 53,46 grade. Kry julle dit? Verstaan julle wat ek hierso doen om my som te shuffle om se alleen te kry? OK. Probeer dit net aanhou doen. Jy gaan nie punte verloor as jy dit nie so doen nie, maar probeer dit maar net so doen. Nou sê net maar hulle het vir jou gevra om B ook nou uit te werk. Jy soek nou B ook. Sal jy hom kan uitwerk? Hoe? Moenie die goed overthink nie. B gaan gelyk wees aan 86,54 want dit is die binnehoeke van 'n driehoek. Okay, so onthou as jy twee hoeke het, dan kan ons mos die derde hoek kry sonder dat ons iets vreesliks hoef te doen. Okay, kom ons doen voorbeeld 2. Waar hulle hierdie, daar is een aparte vraag vir hom, waar ek verstaan wat jy vra, maar al waar hy partykeer gaan inkom, is hulle, kan bijvoorbeeld by die kliniese meetkunde, jy vra om daai driehoek, een driehoek se oppervlakte te bereken, dan kan jy maar net weet, jy het daai opsie ook, om te gebruik. Maar as jy nou gaan kyk, ons drie vraagstelle, hier is nou sommer net een random ene, hy begin ons daar so vraag 5, jylle is nou gewoond aan hulle, die diagram en dan herleidingsformule, jou identiteit, jou algemene oplossing, daar is jou grafiek en dan die laaste gedeelte is sinus en cosinus. Okay. So hy tel so tussen 13 en 20 punte. Het baie lekker, makkelike punte is, hoor. Ok. Jy is hierdie nog eindelijk voor toe is. En jy sal nou sien hoe vinnig gaan ons hierdie doen, en dis hierdie wat ek vir julle gesê het, hulle 3 weke voor gegee het om te doen. En ons gaan dit in teen dag 5 van julle dit al so goed ken, dat julle gaan al geïrriteerd raak met dit. Ok, daar is ons dit vir jou gegee. Right, so jy moet al twee die ander sye
se lengtes gaan bereken by hierdie ene. Wat doen een mens eerste? Jy sit jou sy as 'n name in. Weer eens, jylle gaan so geoefen raak met dit, dat jy na die driehoek kyk, en sonder dat daar 'n R staan, gaan jy sommer 'n R sien. Kyk, okay, want dit is mens raak gewoon daaraan. Omdat ons sy lengtes gaan bereken, gaan ek sommer klaar my sinusreël met die sye bo skryf. So dis P op sin P is gelyk aan Q op sin Q is gelyk aan R op sin R. As jy 'n driehoek kry, baie keer gee hulle dit in 'n lewenswerklike probleem, dan noem hulle hom nie A, B en C of P, Q en R nie. Dan gaan noem jy hom A, B en C en P, Q en R of wat ook al jy wil. Sodat jy die regte kombinasie van sye en hoeke by mekaar sit. Kom ons kyk wat het ons. Ons het hoekie, ons het hoek R en ons het sy R. Ek het nog iets, nê? Nee. Hoek P is gelyk aan 30 grade binne hoeke van 'n driehoek. So ons moet klein P en klein Q. Klein P en klein Q gaan bereken. OK. Begin sommer alfabetiese volgorde. Ek gaan P op sin P. Wat is die een moet ek hom gelyk aan stel? Ek wil klein P nou uitwerk, so moet ek hom gelyk stel aan Q op sin Q of R op sin R? R op sin R, want ek het nie genoeg inligting by Q nie. En dan kan ek net in vervang. En sien julle nou, as ek nou klein letter P wil uitwerk, hoef ek nie daai gedeelte te doen waar ek die funksie en die hoek moet separate om die shift sin of shift cos of shift whatever te doen nie. Al wat ek moet doen is ek moet daai hele sin 30 na die ander kant toe vat. So ek hoef net te doen P gelyk aan 13 sin 30 grade op sin 40 grade. Jy kan hom tik ook, jy kry 10,11 eenhede. En terwyl jy hom neerskryf, net dat jy weet, gewone sin, kos en tan bestaan nog. So as jy 'n 90 grade driehoek het en jy kan gewone teenoorstaande op skuins en grense op skuins, teenoorstaande op aan grense doen, doen dit, want dit is baie vinniger. Hy gaan werk met jou sinusreël, maar wat gaan gebeur is een van jou hoeke wat jy invervang gaan sin 90 wees. En sin 90, as jy nou dink aan jou grafieke, is 1. So dis waar hy gaan uit kan sê, maar jy mors tyd om dit so te doen. So kyk uit, as 90 grade hoeke is gewone sin kos en tan. Sinus kosinus is net vir as dit nie 'n 90 grade hoek in jou driehoek is nie. Right, nou gaan ons gou Q uitwerk, Q op sin Q is gelyk aan nou wat gaan ons nou gebruik? P op sin P of R op sin R? Jy kies altyd die een wat gegee is. OK. Nooit die een wat jy uitgewerk het nie, want jy kon dalk net 'n fout gemaak het en jy daar afgerond. So altyd. Dan merk ons saam met jou fout, maar die probleem gaan kom, dalk is jou sye 5 en 3 en nou kry jy 'n antwoord van 296. Nou gaan jy weet, flip dit, my antwoord is verkeerd. Nou dink jy, is die fout nou hier, is die fout nou daar, verstaan jy wat ek sê? So dit gaan jou confuse. Dis ook wat ek sê, as jy hom daar verkeerd uitgewerk het, vat die shot, of jy gaan nou nie weet in elk geval nie, maar gaan aan met dit wat gegee is. Maar ons merk saam jou fout.
Het julle dit? Okay, nou gaan ek nog net een ding vir ons dat neerskryf wat ek vergeet het om nou neer te skryf. En dan gaan ek vir jou huiswerk. Jy gaan net 3 van hierdie driehoekies vir my gaan oefen vanmiddag. Okay. Ons sal hierdie in afval weer neerskryf as ons die kosinusreël klaar gedoen het. Maar die sinusreël kan jy net gebruik as jy 2 sye en 1 hoek het. Maar die hoek moet nie ingesluit wees nie. Weet julle wat 'n ingeslote en 'n nie ingeslote hoek nie? OK, ek gaan nou vir julle wys. Die tweede een is as jy 2 hoeke het en 1 sy. Dis wanneer jy die sinusreël kan gebruik. So byvoorbeeld as jy 3 sye het, bekend het, dan kan jy nie die sinusreël gebruik nie, dan gaan jy die kosinusreël gebruik. As jy 2 sye het en 'n hoek wat ingesluit is, dan gaan jy die kosinusreël gebruik. Vandag gaan ons net hierdie ene doen. So jy hoef nie nou te gaan kyk wat jy het nie, die sinusreël gaan vir almal werk. Nou kyk gou hierso by hierdie voorbeeld 1. Sê nou maar, hulle het vir jou gegee, daai hoek is 40. Net ja. Dan sê jy gehad het, nie A se hoek nie, maar A se sy. B se hoek, maar nie B se sy. Nie C se hoek, maar C se sy. So kan jy sien, jy gaan nie 'n volledige verhouding hê nie, in hierdie sinusreël. Jy gaan daai een hê, en daai een hê. So dis hoekom jy nie die sinusreël kan gebruik nie. Nou dit is wanneer as jy B het, is dit 'n ingeslote hoek, want dis sy hoek sy. Dit wat bekend is, volg so op mekaar, die hoek is tussen die twee sye ingesluit. Okay. Nie ingesluit nie is soos wat hierdie ene hier is. Die twee sye is daar langs mekaar en dan sit eers die hoek. Die hoek is nie tussen die twee sye. En dis hoe ons hom hier gehad het. Hoek, sy, sy. So dit moet nie wees sy, hoek, sy wat bekend is. Waar kosinusreël gaan jy kan gebruik as B daar so gegee is. So jy gaan sien wanneer ons al twee saam gebruik, is belangrik om te weet wanneer jy wat sien kan. Right, nou jy kan nou vir my doen, dat of die tyd in die periode is amper klaar, maar dit gaan eintlik baie vinnig. Jy kan nie driehoekies gaan oorteken, maar soos ek sê, jy hoef nou nie akkuraat of presiese reguit lyne te gebruik nie. Is op bladsy 174, gaan jy vir my nommer 1 A, B en C doen. Net 1 A, B en C, maar kyk nou net, jy moet al die onbekende waardes gaan bereken. So by die eerste een gaan jy daai sy lengte X moet bereken en beta en theta. Maar jy sien as jy beta het, dan gaan jy theta kry met binnehoeke. Dan by B gaan jy theta en X moet bereken en by C gaan jy theta moet bereken. En ek hoop jy is nou wakker daar. By C. Okay. Dan sê jy sin bo en die sye onder. Okay. Thank you.
ons moet dit as dit onderhou. Kom. Ja, okay.